Goeiedag en baie welkom bij die Mosaïek Oordenkings. Hierdie week gesels ons oor wat was. Met andere woorden, ons kyk na jou verlede. En wat is een goeie manier, een gesonde manier, om te deel met jou verlede, zodat jij met focus die toekomst kan ingaan. En met een positieve gesindheid, nou in die hede kan leef, oor jou toekomstverwachtingen en dit wat vir jou voorlee. Ek lees graag ons skrifgedeelte vandag vir ons saam. Dis drie enkel verse. Die eerste ene is Romeine 12 vers 2, dan is het Klaagliedere 3 vers 40 en dan Spreuke 27 vers 19. Moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Dan sal julle goed kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen, namelijk dit wat werkelijk goed en aanvaarbaar en volmaak is. Klaagliedere 3 vers 40. Laat ons eerder gaan kyk na wat ons gedoen het en daaroor nadink, sodat ons kan omdraai na die Here toe. En dan Spreuke 27 vers 19. Soos jou gesig weerkaats in water, so wys iemand se hart wat in hom aangaan. Al hierdie teksgedeeltes praat oor refleksie. En hoe belangrijk dit is vir ons om te reflekteer. En een van die beste maniere om te deel met jou verlede is om gereeld te reflekteer. Nou, daar is interessante navorsing gedoen deur sosioloë. En hulle het 100 mense gevat bo die ouderdom van 95. En vir hulle gevra dat as hulle weer kan leef, wat is die nommer 1 ding wat hulle meer van sal doen? En hulle top 3 antwoorde was, in die derde plek is dat hulle meer risiko sou neem. En een mens kan dit dink, nou, as jy 95 is en jy lewe nog en jy is gesond, dan dink jy seker, wel, ek kon seker meer risiko's geneem het. Die tweede ene is hulle sou meer goed gedoen het, sodat mense hulle kon onthou. Met ander woorde, hulle sou minder gedoen het vir hulle self en meer gedoen het vir ander. Die Engelse woord hierso is 'n legacy, 'n tipe van 'n nalatingskap. En dan die eerste ding, die nommer 1 ding, wat hulle meer sou doen as hulle weer kon leef, was reflekteer, refleksie. Nou die navorsers het teruggegaan na hulle toe en gevra, hoekom is dit julle nommer 1 antwoord? En hulle het gereageer en gesê, dis redelik eenvoudig. Hoe ouer jy word, hoe meer tyd het jy vir refleksie. En dit beteken dat jy agterkom wat die waarde van refleksie is. Soos dat jy ouer word en jy reflekteer en jy kyk terug oor jou lewe, dan kom jy agter dat jy dieselfde foute herhaal het oor en oor en oor in jou lewe. En as jy maar net tyd gemaak het vir refleksie, dan sou jy dalk minder foute gemaak het. John Maxwell sê, "Humanity really finds new ways to fail because the old ways are serving us well." Hoe jy effektief deel met jou verlede, al is die verlede net vanoggend, is jy moet tyd maak vir refleksie. Dit help jou om met 'n bewustheid te leef. Dit help jou om situasies te verstaan. Sonder dat jy bagasie opgaar, help dit jou om dadelik met goed in jou lewe te deel. Nou in die Christelike tradisie is daar 'n gebed wat beoefen word die laaste paar eeue en dit word genoem die refleksiegebed. En die refleksiegebed help jou om te reflekteer oor jou dag en om agter te kom waar God deel was van jou lewe in die dag en wat jy kan leer uit jou dag. Nou James Martin gee 'n struktuur vir hoe ons hierdie gebed aan die einde van ons gedag kan beoefen. Jy begin deur jouself te herinner dat jy soos met alle gebede eers in die teenwoordigheid van God ingaan en dat hy daar is. En dan vra jy hom om jou te help met hierdie refleksiegebed. Die eerste ding waarmee jy begin, is jy begin met dankbaarheid. Wat het deur die dag gebeur wat goed was?
Waarvoor is jy dankbaar? En dan dank jy God daarvoor. En dan in die tweede plek kyk jy na 'n opsomming van jou dag. Jy herroep die dag van begin tot einde, kronologies, en jy probeer agterkom waar jy dalk God se teenwoordigheid kon ervaar en waar jy dalk gegroei het in jou liefde vir hom, of waar jy dalk weggedraai het van God af. Die derde plek kyk jy na wat het gebeur wat jou hart seer gemaak het. Jy herroep enige iets wat jou dalk pyn veroorsaak het, wat jou hart seer gemaak het. En jy vra om vergifnis daarvoor in daardie oomblik. En dis die vierde ding, enige iets anders wat om vergifnis vra, bring jy dan ook na God toe en jy vra om vergifnis. Dink of daar enige verhoudings is waarin jy skade gedoen het en dalk restituisie moet doen. En dan die laaste stap in die refleksiegebed is bid vir genade vir jou volgende dag. Groei en jou bewustheid van God se teenwoordigheid in die volgende dag. Ek hoop dat jy refleksie deel sal maak van jou lewe. As jy een van daardie mense wat jou foute herhaal dag na dag, miskien is dit tyd dat jy die refleksie gebed deel maak van jou daaglikse rotine aan die einde van die dag en net herroep wat gebeur het deur die dag en dan saam met God daaroor gesels. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U altyd saam met ons is. En dankie vir hierdie gebruik, Here, dat ons aan die einde van ons dag kan reflekteer oor dit wat gebeur het. Help ons, Here, om sinvol te reflekteer. Help ons om op die regte manier te kyk. Help ons om te besef dat U ons vergewe. Help ons om te besef dat U ons wil help om onsself te vergewe, maar ook om vergifnis te vra en om ander te vergewe. Help ons daarmee, Here. Help ons om te groei met hierdie gebruik. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Indien jy graag met iemand wil gesels of 'n gebedsversoek het, is jy welkom om ons te kontak by gebedsversoeke@mosaiek.com. Mag U in my altyd meer word, my van myself verlos. Mag U vir my altyd hier word, wat dit my ook mag kos. Mag U deur my altyd omgee en liefde my gebruik. Mag U my leer van oorgee, 'n volger van die kruis. Leer my